Goeiemôre, dit is Vrydag die 16de Mei. Vanoggend lees ons saam Galasiërs 6 vers 9 tot 10. Hier skryf Paulus vir die gemeente in Galasië: Laat ons daarom nie moeg raak om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die regte tyd oes. Laat ons dan, terwyl ons die geleentheid het, aan almal goed doen, maar veral aan die huisgesin van die geloof. Paulus moedig die gemeente aan om goed te doen, terwyl ons nog lewe, terwyl ons nog in hierdie wêreld is, terwyl ons nog nie in die hemel is nie, dat ons ons beste sal doen vir God, dat ons nie in ons ywer vir Christus en vir God sal verslap nie, maar dat ons regtig met ywer en met krag, met hoop sal lewe elke dag. En dan sê hy, sal ons uiteindelik die vrug van ons geloof, die vrug van ons arbeid oes in God se teenwoordigheid. En in vers 10, terwyl ons die geleentheid het, laat ons goed doen. Ons kan maklik die geleentheid verpas om goed te doen vir ander mense. Mense wat jou lewenspad kruis, weet jy nie hoe lank of nie hoeveel keer hulle jou pad gaan kruis of hoe lank hulle saam met jou hierdie pad gaan stap nie. Ons kan dalk op 'n klein geleentheid 'n groot verskil maak in iemand se lewens. Ja, die Nuwe Testament sê ook, partykeer het mense onwetend engele gehuisves. Maar dit moet nie gaan oor engeling nie. Dit gaan met medekinders van God. Elkeen wat saam met my in die gemeente is, wat saam met my glo, wat saam met my Christus bely, is 'n kind van die Here. Is deel van ons huisgesin van geloof, soos Paulus dit hier beskryf. Maar ook hulle wat buite staan, wat ongelowig is potensieel deel van hierdie huisgesin van geloof. Kom ons bewys goedheid aan alle mense. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons goed is, dat U vir ons sorg soos 'n vader vir sy kinders. Ja, Here, dat U ons in Christus kom vrymaak het van die sonde en van die dood. Here, mag ons lewens 'n dankbare offer wees vir U. 'n Dankie sê wees vir U groot genade en liefde. Help ons, Here, dat hierdie gees om goed te doen in die wêreld waar ons leef. Here, goed te doen aan hulle wat deel is van ons geloofsgemeenskap, wat ons familie is. Goed te doen aan hulle wat ook buite is, Here, dat hulle iets van U in ons kan raak sien. Dankie dat ons saam kan bid vir mekaar en weet dat, Here, U vir ons sorg en vir ons lief is. Maak ons as U kinders mense wat getrou U dien. Dankie dat ons kan bid vir mekaar se nood. Here, U ken elkeen. Dankie dat ons kan bid vir ons wêreld, ons land, ons gemeente, en dit in U kan opdra en veilig in U Vaderhande kan plaas. In Jesus se naam. Amen.